Goeiemôre en baie welkom by ons erediens. Dit is weer eens 'n wonderlike voorreg om die woord van die Here tot u te bring. Liefdes en Here, ons voorsang vanoggend is lied 176. Ek noem vir lied 176. Halleluja, U is koning. Ons staan so op na die berge, waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Amen. Nou geliefdes en Here, kom ons sing nou tot lof van die Here uit lied 203, loof die Here, al wat lewe. Geliefdes in die Here, wat leer die 10 gebooie ons? Leer ons wat is die verkeerde ding in die lewe? Leer ons hoe om vir God lief te wees? Leer ons hoe om vir mense om ons lief te wees? Leer ons hoe God wil hê ons moet lewe? Daardeur word ons dan bewus van God se heiligheid, as ook ons eie sonde. God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons in Matteus 22, vers 35 tot 40 op. En een van hulle, 'n wetgeleerde,
het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In die twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nou ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons skuld bely met die volgende woorde. Here, ons het almal afgedwaal. Ons handel almal in stryd met u woord. Ons is liefdeloos teenoor u en ons medemens. Vergeld ons genadiglik nie volgens ons werk nie. Sien ons aan in Jesus Christus wat vir ons sonde gesterf het. Broers en susters, na ons skuldbelydenis wil God ons van sy genade verseker. In Galasiërs 3 vers 11 staan daar: Hy wat deur God vrygespreek is omdat hy glo sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang, moet hul geloof in God opnuut met blydskap bely. Kom ons antwoord daarop deur saam te sing uit lied 200: U goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Wat 'n pragtige lied. Die goedheid van die Here wat ons nie kan pyl nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Here en Hemelse Vader, ons staan weer voor U, Here, in dankbaarheid, want ons weet deur U liefde en U genade alleen kan ons staande bly. Maar Here, ons dink ook aan die wat in hierdie afgelope week getref is met geliefdes wat aan die dood afgestaan is, Here. Wat skielik gebeur het en ander wat dankbaar is dat die lyding verby is. Maar Here, nog steeds tref dit elkeen op verskillende maniere. En daarom vra ons vir Here, gee vertroosting waar dit nodig is. Versterk en laat daar nie 'n moedeloosheid kom nie, maar 'n besef dat U in beheer is, Here. En dat alles wat ons doen, alles wat ons leef voor, tot eer en verheerliking van U naam is. Here, maar U ken ons harte. Ons is sondig. Ons jaag so maklik die verkeerde na. Ons smeek U om vergifnis. Verwyder ons sonde so ver soos die ooste verwyder is van die weste en dink nie meer daaraan nie. Here, dan vra ons, laat ons besef, as ons vir sondes vergifnis vra, dan is dit vergewe. Laat ons nie daaroor top en altyd die ou dinge uit die sloot uithaal nie, Here. Maar laat ons met 'n nuwe lewe vorentoe kyk met 'n hart wat vol vrede is, vol liefde wat U vir ons gee, Here. Laat ons dit ervaar en besef. U is in beheer. U is groot. U is almagtig.
Laat dit nou rustig raak in ons harte, Here. Laat ons op die woord luister wat U wil hê ons moet hoor. En laat ons die boodskap ontvang wat U wil bestem het vir ons om te hoor, Here. Maar weer eens ons vra dat U ons dit verdien nie, maar ons smeek dit enkel uit genade. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit Openbaring 22. Ek lees vir die hele 21 verse. Toe die engel my die rivier met water van die lewe gewys. Dit is helder soos kristal. Dit stroom uit die troon van God en van die Lam uit. Tussen die hoofstraat van die stad aan die een kant en die rivier aan die ander kant staan die boom van die lewe. Hy dra 12 keer per jaar vrugte. Elke maand lewer hy sy vrugte. Die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Daar sal niks meer wees wat deur God vervloek is nie. Die troon van God en van die Lam sal in die stad wees. En sy dienaars sal hom dien. Hulle sal hom sien en sy naam sal op hul voorkoppe wees. Daar sal nie meer nag wees nie. Die mense het nie die lig van 'n lamp en die lig van die son nodig nie, omdat die Here God hulle sal verlig. En hulle sal tot in alle ewigheid regeer. Die wederkoms van Jesus. Toe sê die engel vir my: Hierdie woorde is betroubaar en waar. Die Here God, wat sy gees aan die profete gee, het sy engel gestuur om vir sy dienaars te wys wat binnekort moet gebeur. Jesus sê toe: Kyk, ek kom gou. Geseënd is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Dit is ek, Johannes, wat dit alles gehoor en gesien het. Toe ek dit gehoor en gesien het, ek voor die voete van die engel wat dit alles vir my gewys het, op my knieë neergeval om hom te aanbid. Pas op, moenie, sê hy toe vir my. Ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges, die profete en die wat die woorde van hierdie boek ter harte neem. Aanbid God. Verder sê hy vir my: Moenie die woorde van hierdie profetiese boek geheim hou nie, want die eindtyd is naby. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen. Wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen. En wie heilig is, moet heilig bly. Jesus sê toe weer: Kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Geseënd is die wat hulle klere was, so hulle reg kan op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. Buitekant is die dwaalleraars, die bedrieërs en die onsedelikes, die moordenaars en die afgodedienaars en almal wat valsheid liefhet en doen. Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel, dit is die nakomeling van Dawid. Ek is die helder môrester. Die Gees en die bruid sê kom, en elkeen wat dit hoor moet sê kom, en elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Ek betuig aan almal wat die woorde van hierdie profetiese boek hoor. As iemand iets hieraan byvoeg, sal God vir hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand een van die woorde van hierdie profetiese boek wegneem, sal God sy deel aan die boom van die lewe en aan die heilige stad wegneem waarvan in hierdie boek geskrywe is. Hy wat dit alles getuig sê: Ja, ek kom gou. Amen. Kom Here Jesus. Die genade van die Here Jesus sal by julle almal wees. Salig sal die woord van die Here hoor en dit in hulle harte bewaar. Ons dank die Here vir die geskrewe openbaring van die woord en vra U seën op die gepreekte woord wat volg. Dat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Ons tema is die sirkel is voltooi, ons ewige tuiskoms. Teksvers kom vanaf vers 17. Die Gees en die bruid sê kom, en elkeen wat dit hoor moet sê kom, en elkeen wat dors het moet kom, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Nou broers en susters in die Here, ons almal ken die gevoel van 'n verhaal wat nie klaar geskryf is nie. Ons leef in 'n wêreld wat dikwels voel soos 'n legkaart waarvan die belangrike stukke weg is. En die wat legkaarte bou, weet hoe frustrerend dit is. Ons ervaar 'n skoonheid, maar dit word altyd gevolg deur 'n verval. Ons ervaar liefde, maar dit word dikwels deur die dood of deur ander smart onderbreek. Daar is 'n universele verlange in elke menslike hart na 'n plek waar dinge reg is. 'n Verlange na 'n tuiste wat ons nog nooit gesien het nie, maar wat ons weet moet bestaan. Vandag blaai ons na die heel laaste hoofstuk van die Heilige Skrif, Openbaring 22. En Openbaring 22 is nie die einde van 'n boek nie. Dit is die voltooiing van die sirkel wat in Genesis 1 begin het.
Die Bybel is nie 'n versameling los stories nie. Dit is een groot lewensdrama. In Genesis word die gordyn toegetrek as gevolg van die sondeval. Die mens word uit die tuin gedryf. Die pad na die boom van die lewe word bewaak deur swaaiende swaarde. En die vloek van die dood begin oor die aarde spoel. Maar hier in die laaste hoofstuk van Openbaring word die gordyn finaal oopgeskuif. Ons kyk nie net na die einde van die wêreld nie, ons kyk na die doel van die wêreld. Ons kyk na die oomblik waar God alles herstel wat gebreek was. En dit begin met die Alfa en die Omega, die God van die heelal in die verhaal. Wanneer ons hierdie finale visioen betree, hoor ons 'n stem wat deur die eeue ekho. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde, volgens vers 13. Om te verstaan wat Jesus hier sê, moet ons onthou dat Alfa die eerste letter van die Griekse alfabet is en Omega die heel laaste. Dit is asof Jesus vir ons sê, ek is die A en die Z en elke letter daar buite en daar binne. En hierdie uitspraak bind hy die hele geskiedenis van die kosmos en die intieme besonderhede van jou persoonlike lewe saam. Hierdie titel openbaar Jesus se absolute autoriteit. Hy staan nie aan die einde van die geskiedenis as 'n toeskouer wat bloot kyk hoe dinge uitgewerk het nie. Hy staan daar as die outeur. Hy gee vir ons die sekuriteit in die middel van die chaos. Ons leef dikwels in die tussenintyd. Ons ken ons beginpunt en ons vrees ons einde. Ons worstel met onsekerhede van die hoofstukke tussenin, die hoofstukke van siekte, verlies en twyfel. Maar as Jesus die Alfa is, beteken dit niks het per ongeluk gebeur nie. En as hy die Omega is, beteken dit niks sal buite sy beheer eindig nie. Jou lewe is nie 'n reeks losstaande gebeure nie. Dit is 'n sin wat deur God geskryf word. Soms lyk letters vir ons te mekaar, maar die Alfa en die Omega ken die taal van die ewigheid. Hy is die een wat die foute wat ons verlede kan vergewe en die vrese van ons toekoms kan stilmaak. Hy is die wortel en die geslag van Dawid. Beide die God wat ons gemaak het en die mens wat vir ons gesterf het. Sy lewe vir ons opgeoffer het. Dan neem Johannes ons dieper in die stad in. Toe die engel by my die rivier met die water van die lewe gewys. Dit is helder soos kristal en dit stroom uit die troon van God en van die lam uit. Dit stroom. Dit loop nie, dit stroom. Hierdie rivier is die antwoord op elke dors wat die mensdom nog ooit geken het. In ons wêreld probeer ons dikwels ons dors te les by putte wat droogloop, sukses, besittings, erkenning en soveel andere. Maar hierdie rivier herinner ons dat die ware lewe slegs uit die troon van God vloei. Dit is nie die statiese water nie, dit is energie en die gees. Langs die rivier staan die boom van die lewe. Onthou die boom in Genesis? Dit was verbode gebied. Maar hier dra dit elke maand vrugte, 12 vrugte in totaal. Dit simboliseer of 12 keer dra dit vrugte in totaal. Dit simboliseer dat God se voorsiening nie seisoonaal is nie. Dit is konstant. In God se teenwoordigheid is daar nie meer maarjare nie. En dan hoor ons van die blare wat genesing vir die nasies bring. In 'n wêreld van oorlog, rassehaat en politieke chaos bied God die finale terapie. Sy teenwoordigheid genees die diep wonde wat eeuwenlang tussen mense bestaan het. Die vloek van Genesis 3, waar die aarde dorings en dussels voortbring, is heeltemal omgekeer. Die skepping produseer nou nie meer pyn nie, maar medisyne vir die siel. En dan, die hoogtepunt van die hele Bybel is egter nie die rivier of die boom nie. Dit is ek wil amper sê, 4 eenvoudige woorde in vers 4. Hulle sal hom sien. Dit is die Visio Dei, die geseënde aanskouing van God. Sê dat die sondeval was daar 'n sluier tussen ons en God. Moses kon hom nie sien nie. Die hoëpriester kon slegs agter 'n voorhangsel ingaan. Maar hier word die sluier finaal verwyder. Om God se aangesig te sien, beteken die einde van alle raaisels. Hier op aarde sien ons alles deur 'n spieël en 'n raaisel. Maar daar sal dan elke waarheid waarom beantwoord word deur die God wat voor ons staan, deur die blik in sy oë wat ons aanskou. En sy naam sal op ons voorkoppe wees. Dit beteken jou
identiteit word finaal herstel. Jy is nie meer 'n sondaar of 'n mislukking nie. Jy dra die handelsmerk van die koning. Jy behoort nie net aan hom nie, jy lyk soos hy en jy is soos hy, want jy is deel van sy koninkryk, jy is deel van God. En in daardie stad is daar ook geen nag nie. Die nag van angs, verwarring en die magte van die duisternis is vir altyd verby en verbreek. Die glans van God se aangesig oordryf elke skaduwee van twyfel wat jou ooit snags wakker gehou het. Dink daaroor na. Is dit nie wonderlike woorde nie? Ons leef nou in 'n tyd wat swaar kry kan wees. Ons leef in onsekere tye volgens ons sienings. Maar die sekerheid is, God wag vir ons. Hy wag vir ons tuiskoms, ons ewige tuiskoms. Hy wag vir ons en dan sal hy die sirkel van die lewe voltooi. In Openbaring 22 sluit nie af met 'n filosofiese stelling nie, maar met 'n dringende uitnodiging. 'n Uitnodiging na u en my. Die Gees en die bruid sê, kom. En elkeen wat dit hoor moet sê, kom. En elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry verniet. Hierdie genade is verniet. Maar broeders en susters, dit is nie goedkoop nie. Dit het die lam se lewe gekos. Jesus Christus het homself opgeoffer aan die kruis om die dode te oorwin en die sonde vir altyd te verslaan. Hy het in ons plek gesterf, tot die sonde op hom geneem. Ek wil amper sê, hierdie is 'n uitnodiging vir elkeen wat moeg is vir die woestyn van hierdie wêreld wat ons in leef. Die einde van die Bybel is nie totsiens nie, maar 'n welkom tuis. Jesus sê, kyk, ek kom gou. En die enige gepaste antwoord van die kerk is, en van ons as Christene is, amen. Ja, kom, Here Jesus. Want dis wat ons wil hê. Here, u moet kom, dat ons by u kan wees vir ewig. Dat ons kan hierdie wonderlike kan smaak wat vir u vir ons lees in die skrif. Maar geliefdes in die Here, terwyl ons hierdie skrif nou toemaak, het ons besef dat ons eindbestemming nie 'n plek is nie, maar 'n persoon. Vader, Seun en Heilige Gees. Ons leef tussen die wat reeds gebeur en die wat nog nie gebeur het nie. Ons voel nog die pyn van die vloek, maar ons sien reeds die môrester skyn. En dit moet ons aan vashou, want ons weet wat ons eindbestemming. Ons gaan nie doelloos deur die lewe nie, want ons het gesien. Ons weet waar ons ewige tuiskoms. Ons weet dat ons die water van die lewe sal kry, verniet. 'n lewende stroom wat van die God se altaar en troon afvloei. Dis belangrik dat ons elke dag van ons lewe aan hierdie kosbare skat vashou en dit in ons harte koester. Here Jesus, ons Alfa en Omega, outeur en volëinder van ons geloof, ons dank U vir die hoop van Openbaring 22. Dankie dat U ons lewensverhaal ken van die begin tot die einde. Ons bid vir elkeen wat vandag dors is. Laat hulle drink van U lewende water. Ons bid vir diegene wat genesing nodig het. Laat U liefde hulle wonde aanraak. Versterk ons met die wete dat ons eendag U aangesig sal sien, dat alle trane van ons oë afgevee sal word. Alle smarte sal verwyder word, Here. En ons sal U loof en prys elke liewe dag en elke liewe oomblik, want ons die groot genade en liefde ten volle sal aanskou. Maar nou vra ons, Here, hou ons getrou tot op daardie dag, dat ons kan sê, Maranatha, ja, kom Here Jesus, kom, amen. Ons slotlied is die welbekende lied 602, ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al wat skei verdwyn, God self kom by ons.
laat hom wat ons het kom, en hy sal vind, hy is my kind, ek is vir God vir hom. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal jou gebede voor aan julle vrede gee. Amen.